Goeienaand, welkom vrienden bij Levende Woord Westerlichse Aandienst. Het is my lekker om met jou te kan gesels vanavond. En voor ons begin met die woord en voor ik met jou begin deel, het ons bykie lief en leed. Eerstens wil ik net deel dat meneer Pieter Voges, die van jullie wat woensdag kyk na ons nachtmaaldienst, sal weet dat woensdag het ons van meneer Voges gebid. Hy was opgeneem in die hospitaal, siek met COVID. Ons is baie blij om te kan sê dat hy genees is, dat hy uit die hospitaal ontslaan is en dat die Heere vir hom iets wonderliks kom doen het. En ons eer die Heere daarvoor. Aan die leedkant het ons ook vir Adriaan Maas gebid woensdag en hy het ongelukkig gister gesterf. Ek wil vir julle sê, dit was my voorreg om saam met hom te kon bid. Toe hy skielik na asemnood kry, dit was baie, baie skielik, het hy begin sukkel om asem te kry, toe het Janine my gebel, en ons het gebid, ons het gevideo call, ons het gebid, en ek wil vir julle sê, woensdag toe ek en Adriaan gesels het, het hy vir my boodskap gestuur, wat hy vir my gesê het, hoe dankbaar hy is vir 'n geestelike familie, en dat hy regtig besig is om in sy verhouding met die Here so te groei. En het was vir my sigbaar aan Janine en Adriaan se optrede, toe hy in 'n krisis is en hy is om te veg vir sy lewe, dat hulle vertroue nog steeds in die Here gesit het, en dat Adriaan tot met sy laaste asem vasgehou het aan die Here, vasgehou het aan die Here se beloftes van genesing ook. En dit is met baie hartseer wat ons afskeid moet neem van hom, and our prayers go out to Janine and her children, the family. I know they were in shock. I know they were very sad. Certainly, I was also very sad to hear of his passing. But you know what? I was inspired by the fact that he fought the good fight of faith. En ek wil julle bemoedig dat ons kan vashou aan die Here. Ons kan die Here vertrou tot met ons laaste asem. What a way to go. Ek sê altyd vir mense, if I go, I want to go out on my shield. Dis hoe krygers uitgaan op hulle skild. I don't want to go out with arrows in my back. Met andere, ek wil nie gaan wegkruip nie. Ek wil uitgaan in die oorlog, in die hitte van die oorlog. I want to face my enemy. So, ja, ons is baie hartseer. Pastoor Fanny het ook gevra dat ek net that I also pass my condolences to you, Janine, and the family, our heartfelt condolences. Our prayers go out to you in a time like this. Ons denk dan ook aan ons familie, die Von Brandese, Rudy en Natasha Von Brandes, hierdie gesin, ons wil julle vra om saam met ons vir hulle te bid. Dis nou al seker 2 weke, nee, 2 maande, jammer, wat hulle regtig oor en oor moet quarantaine, want iemand raak siek, en dan word hulle gesond, iemand raak siek met COVID, dan raak hulle gesond, dan kry iemand anders het, dan word hulle gesond, en dan moet hulle die hele tyd oor en oor quarantaine, en nou eventually het Rudy en Natasha dit ook, ek verneem dat Waldo ook nog bykie dit onderlede het, ons vertrou die Here vir hulle geneesing, ons spreek lewe oor hulle, en baie dankie vir allemaal van julle wat kyk, wat ons weet, saam met ons bid. Ek denk ook aan Alta. Alta is ons jeugwerker by Saamspan. Sy doen fenomenale werk by Saamspan Laerskool. Die skool, die kinders, die onderwysers, die ouers word geïmpakteer deur haar bediening daar. En is vir ons baie hartseer dat sy ook sukkel nog om haar genesing te kry met die COVID. Sy sukkel op die oomblik verskriklik met pyne in haar buik, baie hoofpyn. Hulle het ongelukkig nie mediese fonds nie. So ons vertrou werklik die Here om hulle
Baie dankie, Lelani. Ja, soos julle kan sien, Fun and Games. Prys die Here. Ja, dis vir ons 'n voorreg om julle te kan bedien vandag. Dis vir my voorreg om met jou 'n bietjie 'n paar boodskappe te deel, 'n paar gedagtes te deel rondom die Heilige Gees. En soos ek besig was om te sê oor Alta, ons vertrou die Here regtig vir Alta se genesing en vir deurbrake. So dankie dat julle saam met ons ook vir bid. Ek wil vandag met jou deel oor hoe belangrik het in hierdie tyd is vir my en jou om regtig ingetap te wees by die Heilige Gees. Jy weet, daar is 'n skrifgedeelte in 1 Korintiërs wat praat daarvan dat we have the mind of Christ. Ons het die gedagtes en sinne van Christus. Wat dit vir my sê is deur die persoon van die Heilige Gees wat in ons woon en wat ons help. Want hy word die helper genoem. Het ons die vermoë om in te tap en God se perspektief oor 'n saak te kry, oor 'n situasie te kry. En ek wil vir julle sê, dit was nog nooit so belangrik soos nou nie. Vir jou wat in jou Christen wandel is, ek praat met baie mense wat al vir dekades Christen is, en hulle sê, ons word regtig beproef in ons geloof in hierdie tyd. Elke facet van ons lewe word beproef op hierdie huidige stadium. Nog nooit moes ons die Here vertrou vir genesing soos nou nie. Nog nooit moes ons die Here vertrou vir voorsiening soos nou nie. Nog nooit was ons afhanklik vir die Here vir vrede soos nou nie. Nog nooit was ons afhanklik van die Here vir krag om op te staan en aan te gaan soos nou nie. En ek wil vir julle sê, dit is hoekom hy vir ons die Heilige Gees gestuur het. Hy het gesê, ek gaan julle nie alleen los nie. Onthou in Johannes 14 sê hy, in hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê, julle gaan probleme hê. You're going to have difficulties, but I will not leave you as orphans. Ek los julle nie alleen nie. I will pray to the Father and he will send you another helper. Hy sal vir julle iemand stuur wat in julle gaan wees en saam met julle gaan wees deur al hierdie dinge. En dit is te danke aan die persoon van die Heilige Gees wat die Vader vir ons gestuur het op Jesus se gebed, dat ek en jy die vermoë het om selfs die moeilikste omstandighede deur te gaan. Selfs al voel jy asof jy nie meer kan aangaan nie, het ek en jy 'n helper. Sy naam is die Heilige Gees. So ek wil met jou 'n paar gedagtes deel oor wat die Heilige Gees my en jou kan bied in 'n tyd soos hierdie. Voordele, geestelike geskenke, geestelike seëninge wat ek en jy van die Heilige Gees af ontvang in 'n tyd soos hierdie. En ek gaan nie met jou praat oor die gawes van die Gees nie. Ek gaan nie met jou praat oor die vrug van die Gees nie. Ek gaan met jou oor 'n paar ander dinge praat. Een van die eerste dinge wat ek en jy op moet staat maak by die Heilige Gees in 'n tyd soos hierdie, is wysheid. Dit is so belangrik dat ek en jy as Christene in wysheid wandel in 'n tyd soos hierdie. Jy sien, die Heilige Gees wil jou help om die regte besluite te maak. Hy wil in jou daaglikse wandel, wil hy jou help. As jy nie ergens jy moet gaan nie, want daar's 'n gevaar vir jou daar. Daar's 'n kontaminasiegevaar. Dan is jy veronderstel om so sensitief vir die Heilige Gees se stem te wees dat jy weet dat hy vir jou sê, ons gaan nie vandag daarna toe nie. Ons gaan daarna toe. Moenie hande op daai persoon lê nie. Moenie met daai dit is so belangrik dat ek en jy ingetap is in die wysheid van die Heilige Gees. Kom ek lees vir jou 'n paar skrifgedeeltes. Spreuke 8 vers 12 tot 16 praat oor wysheid. Nou onthou dat in Jesaja 11 wanneer die sewe geeste van God beskryf word, dan praat Jesaja spesifiek van the spirit of wisdom, nee. So, kom ek en jy lees hierom. Spreuke 8 vers 12 tot 16 sê hy, I wisdom have made wise behavior my near relation. Wise behavior. As children of God, now is not a time to behave foolishly. As children of God, now is not a time to behave irresponsibly. To walk in faith does not mean that you need to be foolish or that you need to be arrogant. We need to listen to the Holy Spirit. He's the helper. Ek het op 'n plek gekom in my verhouding met die Here, dat wanneer mense my wil sien of met my wil praat, dan bid ek. Want my kalender, my dagboek behoort aan die Here.
en het behoort aan die Heilige Gees. En wanneer die Heilige Gees vir my sê, Robert, jy gaan nie so 'n persoon sien hierdie week nie, dan voel ek nie eers meer skuldig om vir mense te sê, ek is jammer, ek kan julle nie hierdie week sien nie. Dit is belangrik, want ek weet, die Heilige Gees probeer my beskerm, sodat ek ook kan voltooi hierdie reisies wat hy vir my het. Dit gaan ook so oor sendingreise, as hy vir my, as ek 'n uitnodiging na 'n land toe kry, en die Heilige Gees sê nee, dan is dit nee. As ek 'n uitnodiging kry om by ergens te gaan preek, en die Heilige Gees sê nee, is dit nee. As ek gevra word om 'n huisbesoek te doen, en die Heilige Gees sê nee, dan is dit nee. As hy sê ja, dan is dit ja. En prys die Here, hy sê 90% van die tyd sê hy ja. Maar soms sê hy vir jou, don't do it. En dan moet jy na hom luister. Dan moet jy nie dink jy's bulletproof nie. Dis baie belangrik. Hy sê, I wisdom have made wise behavior my near relation. I am seen to be the special friend of wise purposes. Wow, dis so mooi, special friend. The Holy Spirit wants to be your special friend. Hy wil jou beste vriend wees. En hy wil God se purposes en planne in jou lewe kom anker. He wants to establish God's purposes and plans in your life. And that is why you need to listen to him. Dan sê hy, the fear of the Lord is seen in hating evil. Die Heilige Gees gaan vir jou 'n gesonde respek vir God gee. En vir jou die vermoë gee om nee te sê vir sonde. Pride, a high opinion of oneself, the evil way, and false tongue are unpleasing to me. Sien, Heilige Gees hou nie daarvan wanneer ek en jy trots is, wanneer ons te trots is om vir hulp te vra, wanneer ons doelbewus aanhou met 'n sekere sonde nie, wanneer ons leuns vertel nie, of wanneer ons te veel van onsself dink nie. En wanneer ek en jy hierdie goed doen, dan verloor ons die vermoë om sy stem te hoor. En dan trap ons partykeer in strikke. So dit is so belangrik om nederig te wees en om afhanklik van die Heilige Gees te wees. Hy sê, wise design and good sense are mine. Reason and strength are mine. Through me kings have their power and rulers give good decisions. Through me chiefs have authority and the noble ones are judging in righteousness. Wysheid sal jou help om God se wil en jou skepingsdoel uit te leef. Wysheid sal jou help om reg te redeneer. Wysheid sal jou help om 'n saak reg te beredeneer. Ek kan baie nog sê daaroor, maar daar's 'n paar ander punte wat ek ook wil aanraak. So ek gaan aanbeweeg. 1 Korintiërs 1 vers 24 sê dat Christus is die wysheid en die krag van God. So wanneer ons bid vir het ek agterkom ons bid baie vir krag. Ons soek daai dunamis krag. Ons soek daai miracle working power. Ons soek daai dead raising power. Ons soek daai sick healing power. Ons soek dit baie graag. Maar weet jy dat ek kom agter ons bid baie min eintlik vir wysheid. En ek en jy het wysheid nodig. Jy weet, dis soos 'n kind wat sê pa gee my 'n halgeweer. En hy is 4 jaar oud en die pa sê vir hom ek kan nie vir jou 'n halgeweer gee nie. Hy sê hoekom nie? En die pa sê vir hom want jy so gaan onverantwoordelik optree met hom. Jy gaan mense doodskiet of jouself opblaas. Verstaan julle dat God vir my en jou wil wysheid en insig en karakter gee? Hy het nie 'n probleem vir my nie die krag van God te gee nie, maar eers moet hy vir ons wysheid gee. Eers moet hy vir ons karakter gee. Eers moet hy vir ons integriteit gee, sodat ons die krag van die Heilige Gees reg kan bestuur en weet wat om te doen in enige situasie. Dis die belangrike ding. Jy kan die krag van God hê en nog steeds baie droog maak en baie skade bring aan God se koninkryk as jy nie wysheid het nie. So absoluut is nou 'n tyd vir my en jou om die Here te vertrou vir wysheid. Jakobus 1 vers 5 sê, if any man among you is without wisdom, let him make his request to God who gives freely to all
without an unkind word, and it will be given to him. Met andere woorde, die Here gaan jou nie vermaan as jy vir hom sê, Here, ek het wysheid nodig, Here, seën my met wysheid. Ek het nodig om u perspektief oor 'n saak te hê. Ek het nodig om te sien hoe u dinge sien. Ek het nodig om te dink en te redeneer soos u redeneer. Hy gaan jou nie verkwalik daarvoor nie. Partykeer moet ek nie vir die Here sê, Here, ek is net 'n mens, en in my menswees redeneer ek partykeer verkeerd, want daar is soveel stemme, daar is soveel nuus, daar is soveel inligting, maar daar is so min waarheid. Wil u nie kom deur die gees van wysheid en my gedagtes vernuwe, sodat ek kan sien die saak bekyk, my besluit te maak, gebaseer op wat u sê en hoe u voel en wat u wil vir my lewe is, in plaas van wat koerante sê, statistieke sê, politikuste sê, of enig iemand anders sê nie. Dit is so belangrijk, of jou sielkundige sê nie. Ek sê jammer, dat ek het blatant sê, maar weet jy wat, partykeer luister ons na almal, behalwe na die Here. Nommer 2, die Heilige Gees leer vir my en jou van intercessie. Ons het nog nooit in 'n tyd gelewe in my geslag, wat intercessie so nodig was nie. Ek ken mense wat regte bidders is, ek ken mense wat gebedskrygers is, en ek wil vir julle sê, hulle is moeg. Hulle is moeg. Hulle is oorweldig. Ek praat net nou met iemand, hulle sê, ek is emosioneel gedreineer. Dit hou net nie op nie. Dis gebedsversoek na gebedsversoek. Dis tragedie en ramp en krisis na die ander. En die realiteit is, ons het nodig om te intercede en vir mense te bid. Julle het nodig om vir ons te bid. Ons het nodig om vir ander te bid. Dis elkeen se werk om te bid. En ons het nodig om in te tap by die gees van intercessie. En die goeie nuus is, dis die Heilige Gees. Hy sê in Romeine 8, ek en jy weet nie wat om te bid nie. Maar die Heilige Gees doen intercessie vir ons, volgens God se wil. In somtijds in versigtinge en in kreninge. Gaan lees so vanaf vers 26 in Romeine 8, 26 en 27. Kosbare stuk daarin. So die gees van intercessie is ook die Heilige Gees. Hy wil my en jou leer bid. Paulus het intercessie verstaan. In sy briewe noem hy aan die persoon aan wie hy geskryf het, dat hy vir hulle bid. Jy sal het lees, Romeine, Korintiërs, Efesiërs, Filippense, Kolossense, en al hierdie boeke, wanneer hy aan die ouens skryf, en sê, hoor hierso, ek dink aan julle in my gebede. Ek dank die Here vir julle, en ek bid vir julle. En dan sê hy ook vir hulle wat hy vir hulle bid. So hy bid nie net nie, hy bid spesifiek. Sy gebede is baie spesifiek. Die Heilige Gees sal vir my en jou goed uitwys wat ons vir mense voor moet bid, sodat ons spesifiek kan bid. Partykeer wanneer ek mense voice note en ek bid vir hulle, dan sê hulle, Robert, ek weet nie hoe jy hierdie goed geweet nie, maar jy is spot on. Dan sê ek vir hulle, die Here ken die besonderhede van jou lewe, en hy weet wat jy nodig het, en hy weet hoekom hy my gesê het om vir jou te bid. En sy tydsberekening is so fantasties. So intercessie is noodsaaklik in 'n tyd soos hierdie. Kolossense 1 vers 9 tot 11 bid Paulus vir die gemeente. Hoor wat sê hy vir hulle. Hy sê, "For this reason we from the day we had word of it keep on in prayer for you." Intercessie is nie net 'n gebed nou en dan nie. Dit is 'n leefstyl. Dit gaan jou iets kos. Dit gaan jou tyd op jou knie kos. En intercessie gaan jou beproef. In die sin van partykeer is mens nie lus om te bid nie. Maar die Heilige Gees binne in jou dring jou. Hy dring jou. Hy bring 'n persoon voor jou gesig en hy dring jou om te bid. En soos jy bid, voel jy 'n dringendheid en 'n erns om vir hierdie persoon in te tree. En baie keer dan is dit ook wat hy met jou praat in prentjies of vir jou woorde van kennis gee wat jy met sulke persone kan deel om hulle te stig. So Kolossense 1 vers 9 tot 11 sê, "For this reason we from the day we had word of it keep on in prayer for you that you may be full of knowledge of his purpose with all wisdom and experience of the Spirit." Is my kosbaar. Hy sê, ek bid vir julle dat julle wysheid sal hê, maar ek bid ook vir julle dat julle ondervinding van die Heilige Gees sal hê.
dat jy nie net sal praat van die Heilige Gees nie, maar dat jy hom sal ondervind in jy midden, dat jy hom sal beleef, dat jy hom persoonlik sal ken, knowledge, experience of the Spirit. Dan sê hy, living uprightly in the approval of the Lord. Ek wil vir jou sê, daar is een volmaakte wil van God vir jou leven. Die avontuur is om in die volmaakte wil van God vir jou leven te kom. Daar is tye in my en jou leven, wanneer ek en jy nie in die volmaakte wil van God wandel nie, en ons weet het. Ons weet, ons is in een verhouding wat buiten sy wil is, ons weet, ons is in een werksplek wat buiten sy wil is, ons weet, ons is bezig met sedes en dinge wat buiten sy wil is, ons weet, ons is bezig om financiële besluite en aankope te maak wat buiten sy wil is, maar ons hou aan daarmee. En dan partykeer, dan voel ons, maar hoekom gaan dit moeilik met my? Maar ons weet dat ons is bezig met van die verkeerde dinge. En die beste ding wat ek en jy kan doen, is om op een plek te kom, wat ons in Godse volmaakte wil kom. En ons gaan dit nie recht kry, as ons gebedslewe nie gezond is nie. Want God openbaar hierdie goed aan ons in gebed. God openbaar hierdie goed aan jou in gebed, wanneer jy die tyd saam met ons spandeer. Hy sê, living uprightly in the approval of the Lord, giving fruit in every good work. Wat is Godse wil vir my in jou leven? Dat ons goed sal doen. Elke dag, wanneer jy een besluit het, tussen reg en verkeerd, goed en sleg, kies goed, kies reg, en jy sal Godse volmaakte wil van jou leven sien, jy sal het smaak, jy sal het betree, en hy sal jou seën daarvoor. Hy sê, giving fruit in every good work and increasing in the knowledge of God, full of strength in the measure of the great power of his glory, so that you may undergo all troubles with joy. Wow! Hy sê, al die moeilikhede, al die sorge, al die bekommernisse, al die gesukkel wat jy nog gaan beleef, ek bid vir jou, dat jy so vol van die Heilige Gees sal wees, dat jy so vol van die krag van God sal wees, dat jy hierdie goed met blydskap sal ervaar, dat jy hierdie goed met blydskap sal deurgaan. Wat 'n wonderlike gebed. So wat ek en jy leer van Paulus af, en wat intercessie is, wil ek vandag vir jou verduidelik kortliks, in 'n paar bullet points. Eerstens wil ek vir jou sê, onthou om vir jouself ook te bid. Bid vir jouself. Bid, Here, gee my wysheid. Here, kom versterk my in my innerlike mens, deur die krag van die Heilige Gees. Here, seën my werklik. Here, lei my deur die Heilige Gees. Here, laat U volmaakte wil vir my lewe geskied. Here, help my om nie vas te kyk in probleme nie. Help my om nie vas te kyk in my eie benodigdhede nie. Help my om nie selfsugtig te wees nie. Here, hoe kan ek 'n seëning vir ander wees? Bid vir jouself. Dis belangrik. Jy is belangrik in jou eie lewe. God het jou geskape met 'n doel en 'n plan. So dis belangrik dat jy ook vir jouself bid. Bid vir ander. Bid vir ander. Ek sê vir my vrou gereeld, ons probeer om elke aand wanneer ons bid, wanneer ons kniel by die bed, dan sê ek vir my vrou, vir wie gaan ons vanavond bid? En ons probeer aan 3 of 4 mense dink vir wie ons eerste bid, voor ons vir onsself bid. So ons sal eers in danksegging gaan, net vir die Here dank, vir die dag, vir sy beskerming, vir sy voorsiening, vir sy seën op ons lewe, en dan sal ons begin bid vir ander, en dan sal ons eie versoeke na hom toe bring. En dan laastens sluit ek gewoonlik af met iets soos, Here, wil u ons nie kom besoek vanavond nie. Here, kan ons nie vanavond u magtige verskynsel sien nie. Here, ons wil net u ken. U kom besoek ons in die nagwake. U woord is vol daarvan. Dis die begeerte van ons hart. Show us your glory. Bid vir ander. Bid met passie. Vriende, nou is nie 'n tyd om klisjees te gebruik, en om net te sê, alles sal goed uitwerk, want God is in beheer, alles gaan oké wees, God is op die spot, soeke type goed nie. Vrienden, ek wil vir julle verduidelik, dat God het vir my en jou 'n stem gegee. Hy het my en jou draers van sy Heilige Gees gemaakt. Hy wil hê ons woorde
moet die atmosfeer verander. Hy wil hê ons woorde moet vol geloof wees. Hy wil hê ons woorde moet vol van die vuur van God wees. Hy wil hê ek en jy moet bid in lijn met sy wil en in lijn met sy woord. Hy wil hê ek en jy moet bestormers wees van die koninkryk van donker. Ons moet die koninkryk van donker bestorm. Ons woorde moet vol lewe wees en vol geloof wees. So bid met passie. Bid profetiese gebede. Onthou om te profeteer oor jou eie lewe. Onthou om te profeteer oor ander. Bid profetiese gebede. Vra vir wysheid. Vra vir krag. Vra vir openbaringskennis. Revelation. Vra die Here daarvoor. Hy is getrou. Een van die name van die Heilige Gees is die Spirit of Revelation. Efesiërs 1 verse 13, 14 sê hy, He is the Spirit of Revelation. En hy sê ook dat, in, dat die Heilige Gees die Spirit of Prophecy is, in die boek Openbaring. So bid vir krag, maar bid ook vir wysheid, bid vir profetiese woord, bid vir die gees van profesie, bid vir openbaringskennis. Ek en jy het 'n enorme rol om te speel in hierdie tyd, en ons het die Heilige Gees nodig. Nog twee stukkies, vrees. Hy wil jou vreesloos maak. Ek lees vandag in Joshua 5 vers 1, sê hy, When the news came to all the kings of the Amorites on the west side of Jordan, and all the kings of the Canaanites living by the sea, how the Lord had made the waters of Jordan dry before the children of Israel, till they had gone across, their hearts became like water, and there was no more spirit in them, because of the children of Israel. Die ander vertaling sê so mooi wat ek vandag gelees het, die vertaling sê, that they had no more breath in them, because of fear of the children of Israel. Ek wil vir jou sê, dat die gees van vrees, sal jou lende lam maak. Die gees van vrees, sal veroorsaak, dat jy asemnood het. Die gees van vrees, sal jou kom choke. Vrees sal die suurstof uit jou longe uitsteel. Mense wat angsaanvalle kry of asmaanvalle kry, vra vir hulle wat se emosie beleef hulle in daai tyd. Vra vir hulle wat se emosie beleef hulle op daai oomblik. Hulle gaan vir jou sê vrees. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, You have not received the spirit of fear, but a spirit of power and love and self-control. Gee geen ruimte vir vrees in jou lewe nie. Geen ruimte vir vrees nie. Selfs al hoor jy slegte nuus, selfs al hoor jy vreesaanjaande dinge, staan op die woord van die Here. Moenie vrees plek gee in jou lewe nie. Die Bybel sê that the bold the righteous are bold like lions. Spreuke 28 vers 1. Die regverdige is dapper soos leeus. Wanneer jy slegte nuus kry, ek het dit net gister met iemand gedeel, obviously deesdae, mens weet nie meer met wie kom jy almal in contact, wat COVID het of nie COVID het nie. Nou die dag het ek 'n begrafnis gedoen, 'n man, eerst toe na die tyd, toe hoor mens, maar hoor jy, die persoon het in 'n COVID saal gelê, en soke type goed, weet jy wat, ek en jy hou nie meer trek van wie is siek, wie is nie siek, wie is dalk asymptomaties, ek meen, jy gaan mal raak, om te probeer, hierdie goed uitdink. So toe ek het hoor, toe sê ek, 1,000 may fall at my side, 10,000 may fall at my right hand, but it shall not come to me. Dankie Here, hierdie ding gaan my verby. As hy naby aan my gekom het, hy het nie tot by my gekom nie. Hy mag nie. En weet julle wat? Jy kan sê, ja Robert, ek het ook so gesê en ek het dit gekry, ek hoor jou, maar ek was nie roekeloos nie, ek was nie agterloosig nie, ek was net besig om my werk vir die Here te doen, en die vyand het probeer, maar hy het dit nie reg gekry nie. My ander opsie was, ek kon 'n panic attack gekry het, ek kon myself siek gedink het, ek kon hy selfe aand in die bed gelê het en gesê, oh, ek kry nie asem nie, oeh, ek is siek, en ek weier om dit te doen, ek gaan nie in vrees lewe nie, en ek stel voor dat jy ook nie in vrees lewe nie, ek stel voor dat jy intap by die courage of the Holy Spirit. Jy sien, Jesus was nie bang nie,
toe daar een mop mans om betrek. En ons, jy lees, wanneer jy lees van die mans wat hom kom arresteer het, dan denk jy, het was een klein bietjie mans. Dit was een magdom mans. Dit kan tot en met 500 mans gewees het, wat hom gearresteer het. En hy het so gestaan vreesloos. Vreesloos. Hy was nie bang vir hulle nie. So, ek wil julle bemoedig, dat ons nie sal bang wees nie. David sê, al hardloop een bende my storm, sal ek nie bang wees nie. Hy sê, ek sal een bende storm hardloop word. Hy sê, the Lord is on my side, I will not fear what can man do to me. That's courage talking. That's the spirit of courage. That's the Holy Spirit. As jy sukkel met vrees in jou leven, sit jou voet neer en sê, van hierdie dag af, kies ek om saam met die Heilige Gees te wandel. En hy is nie een geest van vrees nie. Vrees verlaat my leven. Ek ontvang die vrede van God in my leven. Laaste een wat ek met jou wil deel, is oor aanbidding. Die Heilige Gees maak jou leven een van aanbidding. So waaroor het ons al gepraat? Ons het gepraat oor wysheid. Ek en jy kry wysheid by die Heilige Gees, so belangrik in die tyd soos nou. Intercessie, die vermoë om werkelijk te bid, ek en jy het dit so nodig, dan courage, om nie bang te wees nie, om vreesloos te wees, en dan aanbidding, worship, the spirit of worship. Die Heilige Gees maak jou leven een van aanbidding. Dit wat jy die meeste oor praat en verheerlik is die ding wat jou aanbidding kry. Die Heilige Gees aanbid en verheerlik slechts vir Christus. Ek wil hierby net stilstaan vir jou sê, let op jou woorde, let op wat jy die meeste oor praat en die lof wat jy oor iets praat, want baie keer wat ek en jy nie verstaan nie is, dis aanbidding. Dis aanbidding. Wanneer jy iets verheerlik. Mag slechts Christus verheerlik word in jou leven. Nou die dag sê iemand vir my, hoekom is hierdie COVID-virus so sterk? Ek sê vir hulle, COVID-virus is nie sterk nie. God is sterk. Die COVID-virus is nie sterk nie. Moet hom nie daar eer gee nie. Moet hom nie verheerlik nie. Moet nie hom oplig nie. Moet nie hom lof gee nie. Selle met Satan, met die duivel. Mense sê, die vijand dit. Ek sê, Philip, moet hom nie verheerlik nie. Verheerlik vir Jesus. Jy sê die Heilige Gees, verheerlik nie siekte nie. Die Heilige Gees glorify nie sonde nie. Hy glorify nie siekte nie. Hy glorify nie geld nie, hy glorify nie rijkdom nie, hy glorify nie mense nie, hy glorify niks behalwe Christus nie. En ek en jy het die voorreg om te partner met die Heilige Gees en Christus te verheerlik in alles wat ons doen. Mag ons liggaamstaal, ons woorde, alles deel wees van die aanbidding wat Jesus toekom. Jy sien die Heilige Gees aanbid en verheerlik slechts vir Christus, in Johannes 4, vers 23 tot 24, sê Jesus hierdie kostbare woorde, hy sê, the time is coming, and is even now here, when the true worshippers will give worship to the Father, in the true way of the Spirit, for these are the worshippers desired by the Father, God is Spirit, then let his worshippers give him worship, in the true way of the Spirit. Let his worshippers worship him in spirit and in truth. Met ander woorde, die Heilige Gees is die spirit of worship. En hy is die een wat my in jou in staat stel, om God te verheerlik in een moeilike situasie, om God te verheerlik in die ergste storm van ons leven, in die ergste tye van nood en wat ook al, dat ek en jy kan glimlag, dat ons oor nog kan blink, dat ons aangezicht nog kan blink. Daar is een skrifgedeelte wat sê, wisdom makes the face of a man shine. Wysheid laat jou gezicht blink, wysheid verhelder jou aangezicht. Wysheid maak dat jy shine met die heerlikheid van die Here. En aanbidding doen dieselfde. Wanneer ek en jy die troonkamer van God ingaan, met een loflied op ons lippe. Die Bijbel sê, enter his courts with thanksgiving, and his courts with praise. Is het nie? Ja, enter his gates with thanksgiving, and his courts with praise. Psalm 100 vers 4. Is het nie fantastisch nie?
En wat gebeur wanneer ek en jy die voorhoewe van die Here ingaan? Met danksegging, met een loflied op ons mond. Niet met murmurering en een gekla en je weet, slechte nieuws en, ach Here, hoe kom het dit nou weer gebeur? Ach Here, oh, my leven is so moeilijk. Net met, Here, ek is lief vir U. Here, U is goed vir my. Here, dank U vir U seën. Dank U dat this too shall pass. Lord, thank You that I'm convinced that nothing can separate me from Your love. Lord, thank You that this crisis, this storm that I'm going through, it cannot compare to the glory that will be revealed in me. Thank You, Lord, that You've chosen me. Thank You that You have selected me. Thank You that You've handpicked me. Thank You that You've called me for a time such as this. Thank You that I may know You. Thank You for Your Spirit. Thank You, precious Holy Spirit, for Your place in my life. Here, ek verheerlik U. Here, ek kom al my oor van elke ander ding af en ek kom focus op U en ek kom aanbid U. Want U is waardig om aanbid te word. Here, wanneer al hierdie dinge voorbij is en ek dalk nie eers meer hier is nie, Here, dan is U nog steeds. U was aan die begin en U sal wees wanneer alles voorbij is hier op aarde, is U nog steeds. En U sê, die wat in U glo, sal lewe selfs sal sterf hulle. So Here, dankie dat ek die ewige wese is. Dankie dat ek geskaap is om die ewigheid saam met U te spandeer. Dankie dat selfs al gaan my tydelike liggaam dood, ek die ewige lewe reeds beerwe het deur U seun. Ek eer U daarvoor, ek dank U daarvoor, ek loof U daarvoor. Here, dankie vir kleure aan my lyf. Dankie vir my vrou, dankie vir my ouers, dankie vir my werk. Here, dankie vir die klein dinge. Here, dankie vir die bord kos. Here, dankie vir die kar waarmee ek ry. Here, dankie. Ek is lief vir U. Jesus, ek is lief vir U. Dankie wat U vir my gedoen het. Ons doen het nie genoeg nie, vriende. Ons doen het nie genoeg nie. En ek wil vir jou sê, wanneer jy dit doen, gaan jy die heerlikheid van die Here beleef. Jy gaan sy teenwoordigheid beleef. Jy gaan sy nabyheid beleef. Jy gaan sy perspektief kry. Hy gaan met jou praat, hy gaan jou direct. Baie keer genees hy jou. Hy bewerk vir jou deurbrake. Hy is goed vir jou. Hy is lief vir jou. Kom ek en jy tap in by die wysheid van die Heilige Gees. Ek wil vir jou bid. So baie dankie. Jy is welkom om jou gebedsversoeke te stuur. Dink aan ons ook in julle gebede. Dink aan Fanny asseblief. Dink aan myself. Dink aan al die herders wat besig is om in hierdie tyd mense te bemoedig. Ons het nodig om nie net somme te praat nie. Ons het nodig om regtig by die Here te hoor. En om vir julle een woord te gee wat in sy soen is. Woord te gee wat julle gaan opbou, wat julle gaan stig, maar wat julle ook gaan ekoop, bewapen, om die strijd van geloof te kan veg. Dis so belangrik. So dankie dat julle ook vir ons bid. As jy enige gebedsversoek het, sal jy sien, daar is een nommer, daar is een e-posadres, waarin jy dit kan stuur. Dankie vir jou bijdrage, dankie dat jy saai, in ons levens in, dankie dat jy saai in die lewende woord in, dankie dat jy saai in Westerlig in, dankie dat ons so baie kan doen as gevolg van jou bijdrage. Ons doen wonderlike barmhartigheidswerk in ons wijk, ons het jeugwerkers wat ons in die skole sit, dis te dank aan jou, dis te dank aan jou bijdrage. Mag die Heer jou seën daarvoor. Ek wil vir jou bid. Vader, dankie, dat ek vir elke persoon kan bid, wat na hierdie boodskap luister, en elke persoon wat nog aan haar gaan luister. En Here, vandag wil ons na U toe kom, en ons wil vir U kom vra. Here, daar is tye in ons lewe, daar is seisoene in ons lewe, wanneer ons wysheid dringend nodig het. En ek glo ons is in so 'n tyd as U kerk. Ek glo ons is in 'n tyd as U kerk, dat ons nie ons ore moet uitleen, vir die nuus van die wêreld nie, dat ons nie ons ore moet uitleen vir wetenskap nie, dat ons nie ons ore moet uitleen vir die mediese bedryf nie, dat ons nie ons ore moet uitleen vir statistieke nie, dat ons nie ons ore moet uitleen vir enige iemand nie, maar dat ons moet hoor wat die Gees van die Here vir ons sê. Dankie Heilige Gees, dat U ons in ons daaglikse wandel lei en help en versterk. Ek bid vir elke persoon wat kyk, that You will give them a spirit of excellence, of wisdom, of understanding,
and that they will grow in the knowledge of you. Ek dank U, Here, dat ek kan bid, dat ons sal vreesloos wees, dat vrees ons nie sal lam lê nie, dat vrees ons nie sal siek maak nie, dat vrees nie ons immuniteitsstelsel sal aanval nie, dat vrees nie die wind uit ons seile uit sal haal nie, dat vrees nie die asem uit ons longe uit sal haal nie, maar Here, dat ons sal ontspan en U teenwoordigheid beleef en elke asem wat ons al weet, it's the breath of God, you're breathing life into us. It's the gift is from you, it's your gift. En Here, dankie daarvoor. Vader, laastens wil ek net bid vir elke persoon wat kyk en elke persoon wat nog na hierdie video gaan luister, dat U ons sal kom bekragtig deur die krag van die Heilige Gees. Here, dat ons regtig bidders sal wees, dat ons nie sal moeg raak om te bid nie, dat ons nie soos die ouens sal wees wat saam met Jesus in die tuin was in Getsemane, wat elke keer as hulle gesoek het, hy hulle gevind het dat hulle slaap nie, but that we will be alert, that we will be vigilant, that we will be sober, and that we will pray and seek your face, that we will be able to intercede on behalf of the weak, and Lord, that the spirit of intercession, the spirit, the Holy Spirit, the spirit of God will give us the strength and the endurance to continue this fight of faith. En Here, ek dank U daarvoor. Ek dank U, Here, dat ons kan veg vanuit die plek van die rus van geloof. Wat 'n amazing waarheid. Dit klink soos 'n teenoorgesteldes, maar dit is eintlik een van die misteries van geloof, is dat ons kan veg vanuit die plek van rus. As jy ooit in die vegkuns was, sal jy weet dat die beste manier om te veg is wanneer jy ontspanne is. Wanneer jy gespanne of kwaad is, dan gaan jy 10-1 die geveg verloor. Maar wanneer jy ontspanne is, dan word jy nie so vinnig moeg nie, jou reaksies is beter, en jy is vinniger. Wat 'n wonderlike waarheid. So thank you Lord, that we can fight the good fight of faith from a place of rest. We honor you Jesus. We love you. We love you Father. Ek bid vir elke persoon Here, dat hulle met nuwe lied in hulle harte sal opstaan in die oggende. Dat daar 'n gees van aanbidding in hulle sal wees. Dat daar 'n lied sal wees wat vanuit hulle binneste kom. That they will sing and make melodies in their hearts. And that they will worship you with the rest of creation, God. That they will worship you. And that nothing will be glorified more in their life than Jesus, the risen King. We thank you for that. In Jesus' name. Amen. Prys die Here. Baie dankie dat jy gekyk het. Mag die Here jou seën. Ons het woensdag weer nagmaaldiens, 7:00. En dan sondagoggend gaan ons weer aanlyn wees. Ons glo nie die president gaan nou al oopmaak nie. Ons bid dat hy sal oopmaak. Ons bid dat die kerkdienste weer sal oopmaak. Maar ons sal seker vanaand ook hoor wat sê die president. Seën vir jou, vrede vir jou. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees.